Kijk hier die e-post van die bank af. Hulle wil alweer my besonderhede opdateer. Pa, daar's skelms wat jou konfidensiële bankbesonderhede probeer uitvis. Banke sê jou nooit vra om in te teken op jou rekening vanaf 'n hyperskakel nie. Jy kan die oorspronklike webadres sien as jy oor hyperskakel beweeg. Daardie is nie die bank se webadres nie. Moenie op dit klik nie. Verwyder die e-pos. Teken altyd in jou rekening in deur die bank se webadres self in te tik. Sabrik maak Suid-Afrikaanse banke veilig en bedrogvry. Hulle noem dit uitvissing.